Geliefdes in die Here Jesus Christus, welkom bij vanochtend se diens. Dit is die 17de Mei en ons het die voorreg om stil te raak voor die Here. En mag elke een wat na hierdie diens luister, dit ook ervaar dat ons voor die Here stil raak. Kom ons gebruik die geleentheid en ons raak stil in stil gebed net voor die diens begin. Amen. Want waar twee of drie in my naam vergader, daar is ek in hulle midde. Ons almagtige drie-enige God, ons bid dat U genade, barmhartigheid en vrede in God die Vader en Christus Jesus ons Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees met ons sal wees. Amen. Kom ons gebruik die geleentheid, ons lees Psalm 48. Psalm 48 en ons gaan vers 1 en 4 saam lees. Die Heer is groot waar Sion stop. Hom wentel uit die dieptes op. Hy is lofwaardig waar verhewe die berg en stad in songlans bewe. En Sion teen die noorde blink bo die lof van woorde. Daar waar in vlekkelose wit die koning van die wereld sit, het hy, wat teen die vijand waak, as rotsburg hom bekend gemaak. En ook vers 4, ons wil o Heer wat redding skenk, aan al die goedheid bly gedenk, as ons te saam is in die woning. Net soos die naam is grote koning, so is die glans verskyning. Die vijandse verdwijning word aan die volkere bekend, tot by die aardse verste end. Die hand wat nooit die kwaad gedoog, reis vol gerechtigheid omhoog. Ons as gelowiges het die voorreg om nie net vanoggend saam een vers of twee uit die Psalm en Gesangeboek te lees nie, maar ons het die geleentheid om na die wet van die Here te luister en nadat ons dit gedoen het, kom ons gaan kyk na Gesang 71. En as ons die betekenis van die wet van die Here ken, dan sal ons ook verstaan, maar ons as gelowige staan skuldig voor die wet. En daarom gaan ons, nadat ons na die wet van die Here geluister het, Gesang 71 vers 1 saam lees, en dan ook, nadat ons ons geloof bely het, Gesang 71 vers 2. Vanoggend lees ons saam die wet van die Here, soos dit opgeteken is in Exodus 20. Exodus 20 vanaf vers 1. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê: Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie, jy of jou seun of jou dogter, of jou dienskneg of jou diensmaagd, of jou vee of jou vreemdeling, wat in jou poorte is nie. Want in ses dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die sewende dag het hy gerus. Daarom
het die Heere die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou daar verleng mag word in die land waar die Heere jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie. Jy mag nie egbreek nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy dienskneg of sy diensmaagd, of sy os of sy esel of iets wat van jou naaste is nie. Geliefdes in die Here Jesus Christus, as ons so luister na die wet van die Here, hoor wat staan daar in Gesang 71 vers 1. Troue Here van my lewe, God by wie ek vrede vind, Vader wat my skuld vergewe, dankbaar leef ek as u kind. Vrees vir straf laat my nie weifel, want u liefde laat geen twyfel, en ek weet in sonde smart, u is trooster van my hart. Wanneer ons hierdie vertroosting hoor, dan besef ons, soos daar in Romeine 8 vers 1 staan, daar is dan nog geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie, vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. Wanneer ons skuldig is voor die Here, kan ons met 'n ware berou en opregte geloof ons toevlug tot Jesus Christus neem. Maar dan, hy wat in die sonde volhard, hy wat die genade van God verwerp, verkondig die Here in sy woord, dat sy straf op hom bly, solank as wat hy in die sonde bly voortlewe. En hoekom? Of iemand leef vanuit die vlees van God, of iemand leef vanuit die gees van God. En 'n kind van God word gelei deur die Heilige Gees. Maar iemand wat deur die vlees lewe, hoor wat sê Romeine 8 vers 6 en 7 oor daardie persoon, want wat die vlees bedink is die dood, maar wat die gees bedink is lewe en vrede, omdat wat die vlees bedink vyandskap teen God is, want dit onderwerp hom nie in die wet van God nie, want dit kan ook nie. So geliefdes in die Here Jesus Christus, omdat ons deur die vlees van deur die gees van God lewe, kom ons doen belydenis van ons geloof en ons spreek die 12 artikels in ons harte soos volg saam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore Seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees, en ek glo in die ewige lewe. Amen. In die derde vers van Gesang 71 staan daar, deur u seun skenk u genade, deur geloof neem ek hom aan. Daarom vrees ek nie die kwade, omdat Jesus met my gaan. Alhoewel in skuld gebore, was ek in hom uitverkore. Eer u woord in skepingsmag, skeiding roep oor dag en nag. Ons almagtige drie-enige God, u woord is vir ons so kosbaar. En uit die woord uit leer ons wat is lewe. Uit die woord uit leer ons waar het alles begin. Want die aarde was woes en leeg. En u het deur woorde alles geskep.
En u het dit so wonderlik gedoen, dat u getuig het daarvan, dit is goed. Vandaag staan ons als mensen hier en ons het in die genade van Jezus Christus niet net begin glo nie, maar ons het gesien hoe ellendig ons is. Ons het gesien hoe sondig ons is. En daarom wil ons graag met ons hele leven voor u kom stil raak en vraag, Heere, vergewe ons voor ons sondes. Vergewe ons dat ons makkelijk een ding dink, maar een ander ding doen. Dat ons makkelijk een ding sê en dan op een andere manier gaan optree. Dit is ons gebed as kerk, as gelowiges, dat u elkeen van ons sal sien met u woord vandag. Dat ons in ons harte dit sal beleef hoe ons groei in u woord. En waar ons donderdag aand kan ervaar, ons gedenk hemelvaartdag, hoe wonderlik is dit dat ons net kan sê, deur die feit dat u opgevaar het na die hemel, sit u aan die regterhand van God die Vader, Jesus Christus, u het dit vir ons so moontlik gemaakt, dat ons ook eendag in die hemel sal wees. Dankie dat die ewige lewe vir ons een realiteit is. Dat ons as gelowiges kan uitsien daarna. Maar dat ons sal besef, solank ons hier op aarde leef, kan ons getuig daarvan dat U as almagtige drie-enige God ons ewige herder is. Maar dan daarmee saam dat ons as U kinders gelei word deur die Heilige Gees. Spreek uit die woord met elkeen van ons vanoggend en mag ons getrou wees in die woord. Ons bid dit in die naam alleen. Amen. Geliefdes in die Heere Jesus Christus, ons het die voorreg om na die woord van die Heere te gaan en ons gaan vanoggend stilstaan by Romeine 8. Romeine 8, en ons gaan saamlees vanaf vers 1 tot en met vers 17. Romeine 8 vers 1 tot en met vers 17, die opskrif, die nuwe lewe onder die genade, die gees van heiligheid en aanneming as kinders. Ons gaan ook volgende week begin met ons Pinkster bidure, en waar ons die voorreg het om tydens Pinkster te dink aan die kragtige werking van die Heilige Gees. Dat ons weeskinders sou gewees het, as dit nie vir God se liefde in Jesus Christus was, dat die Heilige Gees uitgestort is, en in ons kom woon het, en so kan ons vandag getuig, ons is kinders van God. Maar kom ons luister na Romeine 8, vanaf vers 1. Daar is dan nog geen veroordeling, vir die wat in Christus Jesus is nie, vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. Want die wet van die gees, van die lewe in Christus Jesus, het my vrygemaak van die wet van die sonde en die dood. Want God het, wat vir die wet onmoontlik was, omdat het kragteloos was deur die vlees, deur sy eie seun in die gelykheid van die sondige vlees te stuur, en dit ter wille van die sonde veroordeel in die vlees, sodat die reg van die wet vervul kon word in ons, wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. Want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, maar die wat geestelik is, geestelike dinge. Want wat die vlees bedink is die dood, maar wat die gees bedink is lewe en vrede, omdat wat die vlees bedink vyandskap teen God is, want dit onderwerp hom nie in die wet van God nie, want dit kan ook nie. En die wat in die vlees is, kan God nie behaag nie. Julle is echter nie in die vlees nie, maar in die gees, as namelijk die gees van God in julle woon. Maar as iemand die gees van Christus nie het nie, die behoort nie aan hom nie. Maar as Christus in julle is, dan is die liggaam dood vanweë die sonde, maar die gees is lewe vanweë die geregtigheid. En as die gees van hom,
wat Jesus uit die dode opgewek het in julle woon, dan sal hy wat Christus uit die dode opgewek het, ook julle sterflike lichame levend maak deur sy gees wat in julle woon. Daarom dan, broeders, is ons skuldenaars. Nie aan die vlees om na die vlees te lewe nie, want as julle na die vlees lewe, sal julle sterwe, maar as julle deur die gees die werke van die lichaam doodmaak, sal julle lewe. Want almal wat deur die gees van God gelei word, die is kinders van God. Want julle het nie ontvang een gees van slavernij om weer te vrees nie, maar julle het ontvang die gees van aanneming tot kinders, deur wie ons roep, Abba Vader. Die gees self getuig saam met ons gees, dat ons kinders van God is. En as ons kinders is, dan ook erfgename. Erfgename van God en mede-erfgename van Christus. As ons namelijk saam met hom ly, sodat ons ook saam met hom verheerlik kan word. Tot sover lees ons saam met die woord van die Here. As teksverse vers 14 en vers 16, want allemaal wat deur die gees van God gelei word, die is kinders van God. En dan vers 16, die gees self getuig saam met ons gees, dat ons kinders van God is. Geliefdes in die Here Jesus Christus, ons is ongelukkig nie in 'n kerk gebou. Ons is ongelukkig nie omring met medegelowiges wat kyk hoe ons lyk, wat kyk hoe ons optree, wat luister na wat ons sê nie. Ja, ons reken ons as kinders van God. Maar is ons dit daar waar ons in ons huis is? Wat bedink ons op hierdie oomblik in ons gedagtes? Kolossense 3 vers 2 sê, ons moet die dinge bedink wat daar bo is, en nie wat hier op die aarde is nie. Het ons ook deur middel van ons denke die wet kragteloos gemaak, soos vers 6 en 7 dit vir ons sê? Ons reken ons as kinders van God, maar getuig ons lewens dat ons nuwe mense is in Jesus Christus. Daarom gaan ons vandag stilstaan by die feit, dat ons, wanneer ons deur die gees van God gelei word, is ons kinders van God, en dit wat ons doen, is veronderstel om God te behaag. Waar lê die fout, dat ons so kan leef? Duidelik sê die woord van die Here vir ons, dat die fout nie by die wet is nie, maar dat dit by die vlees is, en daarom in vers 3, as ons lees die pragtige woorde wat so hard en duidelik tot ons spreek, want God het, wat vir die wet onmoontlik was, omdat het krachteloos was deur die vlees, deur sy eie seun in die gelykheid van die sondige vlees te stuur, en dit ter wille van die sonde veroordeel in die vlees. Dis die vlees wat skuldig is. Dis die sondige natuur wat maak dat die wet sy krag in ons lewens verloor. Dit is die sondige natuur wat in elke een van ons teenwoordig is. Ons kan nie daarvan wegkom nie. Ja, die vlees is alles dinge wat maak dat ons gereken word as 'n vyand van die almagtige God, soos vers 7 dit stel. As ons gaan kyk na Romeine 1, in vers 29 tot 31, dan staan daar, hulle is vervul met allerhande ongeregtigheid, hoerery, boosheid, hebsig, ondeug, nydigheid, moord, twis, bedrog, kwaadaardigheid, nuisdraers, kwaadsprekers, haters van God, geweldenaars, trotsaards, grootpraters, uitvinders van slegte dinge, ongehoorsaam aan die ouers, onverstandig, ontrou, sonder natuurlike liefde, onversoenlik en onbarmhartig. Sjoe, dit is 'n verskriklike lys. En hoeveel van ons wat luister na hierdie boodskap, is nie skuldig aan hierdie dinge nie? Daar is soveel dinge
wat ons doen, wat ons eigenlijk weet verkeerd is, maar ons het in een mate vergeet, ons is bezig om te sondig. Die wereld het dit voor ons aanvaardbaar gemaakt om te sondig, en daarom, die wereld het dit gemaakt dat christenen niet meer opstaan voor hulle geloof nie, nie meer getrouw is in hulle belydenis nie. Dit is niet meer voor kinders snaaks om met hulle ouders op een lelijke manier te praten, om hulle ouders te onteer nie. Dit is niet meer een probleem om leens te vertellen en skelm te wees en om een ander te na te komen. Ons tongen is so los en ons skinner so makkelijk van iemand anders, terwijl ons toch weet dit is verkeerd. Ons het so vleeslik begin leef dat ons Bybels bezig is om stof op te gaar en sondagochtende, ja, ons luister naar die diens, maar het ons Bybels bij ons? Haal ons nog ons Bybels uit en lees saam? Al hier die dinge maak dat die sonde nie meer een probleem in ons levens is nie, want ons is so bezig om ons christenskap prijs te gee en vir die wereld daarbuiten te leven. Waar lê die hoop vir ons vanochtend? En dit is so prachtig dat ons in Romeine 8 nie net die slechte hoor en hoor hoe sondig ons is nie, ons hoor die wonderlijke boodskap van die evangelie. En die antwoord voor ons probleem waar ons staan, wordt zo duidelijk weergegeven als ons bij vers 8 en 9 begin. In vers 9 staan daar, julle is echter niet in die vlees nie, maar in die geest, als namelijk die geest van God in julle woon. Maar als iemand die geest van Christus niet heet nie, die behoort niet aan hom nie. Jesus Christus het mens geword om die wet te vervul vir ons. Om ons as mens die voorrecht te gee om te leef met die ware verlossing van Jesus Christus duidelijk sigbaar in ons levens. Maar betekent dit die wet is nie meer van toepassing nie? Nee! Ek verduidelik dit altyd so vir die finale jaar katkesante. Wanneer ons die wet lees, dan lees ons, jy mag nie, jy mag nie, jy mag nie, jy mag nie. Maar wanneer jy as Christen, as een kind van God die wet lees, moet jy in jou hart ervaar, ek wil nie, ek wil nie, ek wil nie. Hoekom? Want Jesus Christus het vir my gesterf aan die kruis. En dan word die verlossing van Christus sigbaar. Sigbaar omdat ons niet gemaakt is. Sigbaar omdat ons geestelike dinge bedink. Geestelike dinge wat God behaag omdat die geest van God in ons hart te woon. Geestelike dinge omdat die geest van God ons lei in dit wat ons doen. Dit is dan wanneer ons kan bely dat die lichaam is dood vanweer die sonde, maar die geest is lewe vanweer die geregtigheid, soos vers 10 dit vir ons stel. En dan, wanneer ons bij ons tekstvers kom, so prachtig stel vers 14 dit, dat diegene wat die geest van God gelei word, die is kinders van God. En vers 16, wat vir ons so duidelijk sê, die geest self, en die geest word met 'n hoofletter geskryf, self getuig saam met ons geest, dat ons kinders van God is. Maar wat betekent dit om deur die geest van God gelei te word? Dit betekent dat ons die volle beheer van ons levens oorlaat aan die Here. En dat ons niet meer self in beheer wil wees nie. Dit betekent dat ons onszelf ondergeskik stel aan die wil van God. Paulus getuig in Galasiërs 2 vers 20, ek is met Christus gekruisig en ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. En wat ek nou in die vlees lewe, leef ek deur die geloof in die Seun van God, wat my lief gehad het en homself vir my oorgegee het. Hoor u, hoe kosbaar is dit om onder en in die wil van God te leef.
hierdie woorde kan alleenlik die waarheid wees in ons levens, as ons deur die Gees van God gelei word om te lewe vir hom. So te lewe op die weg van daaglikse bekering, om te wandel op die weg van heiligmaking. En dit is 'n weg om elke dag op ons knieën voor Jesus Christus te kom en ons skuld voor hom te bely. Hoe weet ons dat ons kinders van God is? Ons lewens sal dit wys. Iemand het 'n gesegde wat lui getuig van die Here en as jy moet maak jou mond oop. Wat wys u in my lewe vir mekaar oor die wêreld daar buite? Ons lewens toon dit die vrugte wat by 'n begenadigde sondaar van God pas. 'n Begenadigde sondaar wat vrede ervaar in Jesus Christus. Wat huil oor sy sonde, nie omdat hy uitgevang is nie, maar huil omdat hy berou het. Maar, wanneer hy berou het, laat hy ook die sonde agter. Hy streef daarna om geestelike dinge te beding wat God behaag. Hoekom? Omdat ons God ken. Wys ons lewens daardie ware berou, wanneer ons iets verkeerd gedoen het? Neem ons ons toevlug tot Jesus Christus alleen? Ons bely dat ons kinders van God is. En hoe is dit moontlik dat ons dit kan bely? Die Heilige Gees wat in ons harte woon. En die Heilige Gees getuig saam met ons gees dat ons kinders van God is. En geliefdes in die Here Jesus Christus, daarom kan ons dit glo. Daarom kan ons ook getuig, soos wat die gelowiges in Rome getuig het, Abba Vader, Abba wat beteken, my Vader, 'n belydenis, ek behoort aan hom. Dat jy as gelowige sy eiendom is, sy kind is. Wat 'n wonderlike troos is dit nie vir ons as gelowiges nie. Ons is nie alleen in hierdie wêreld nie, ons is kinders van die almagtige God. En as ons dan na vers 17 kyk, omdat ons sy kinders is, is ons sy erfgename, erfgename van God en mede-erfgename van Jesus Christus. Maar wat beteken dit vir ons? Stel jieself voor, 'n prokureur bel jy vandag en sê, jy is 'n erfgenaam van iemand. Wat gebeur met ons? Ons raak opgewonde. Dadelik is dit die blydskap wat van ons oorneem en dink, maar wat erf ek? Hoeveel erf ek? Dis iets wat jy kry. Jy word deel daarvan. Vanoggend sê die woord van God vir u en my as gelowiges, ons is erfgename van God. Maak dit ons opgewonde? Voel ons verlore in 'n wêreld wat in chaos gedompel is? Voel ons daar is nie 'n toekoms nie? Daar is nie hoop nie? Maar tog hoor ons, ons is in Christus erfgename van God. Binne die liefde van Jesus Christus kan ons leef as kinders wat weet hulle gaan nie verlore gaan nie. As kinders wat die ewige lewe gaan betree en dit moet vir ons troos bring. En daarom kan ons ook vandag opstaan nadat ons hierdie diens geluister het en ons kan die lewe ingaan, maak nie saak wat gebeur nie. Maak nie saak die onsekerheid nie, want ons kan begin lewe om in die Gees van God te wandel. Ons kan weer in die geloof begin lewe. Ons kan vashou aan die beloftes van God en daarin leef. Ons moet weer begin leef asof ons bewus is van die sonde, maar dan berou toon daaroor. En ons moet begin leef as mense vir wie hulle godsdiens, hulle geloof iets beteken.
Ons moet weer beginnen om te leven alsof ons niks kan doen zonder die kracht wat die Here deur die Heilige Gees aan ons gee nie. Ons moet weer beginnen leef soos kinders van God wat totaal afhankelijk is van die Here. Geliefdes in die Here Jesus Christus, hierdie inperking het ons opnuut weer laat besef, maar hoe belangrijk is ons godsdienst voor ons? Hoe belangrijk is kerk voor ons as gelowiges? En ons kan vingerwijs vir die kerk en ons kan sê dit is so en dat is so en is 'n klomp skynheiliges by mekaar en dis 'n klomp mense wat net skinder van mekaar, dis 'n groep klieks by mekaar en ons kan wat vir die kerk sê. Maar kom ons wees kerk, kom ons wees gelowiges wat uit hulle harte uit lewe deur die Gees van God. Kom ons wees 'n kerk waarvan Jesus Christus die hoof is van die kerk. Kom ons wees opgewonde om in hierdie inperkingstyd die voorreg te kan hê dat daar internet is, dat ons hierdie dienste kan uitsaai in die hele wêreld in. Dat daar mense in ander lande sit wat kinderlik opgewonde is om net 'n boodskap in Afrikaans te kan hoor. Hoekom? Want hulle het 'n soeke na God. En as daar een doel is met hierdie inperking, mag ons as Afrikaners weer 'n soeke hê na die woord van God. 'n Soeke hê om as kinders van God te lewe. Ja, ons is sondaars by mekaar in die kerk. Ons is sondaars vandag in ons huise wat by mekaar is en luister na die woord van die Here. Maar ons is mense wat deur die Gees van God gelei word. In vandag se tyd is dit so maklik om vleeslike dinge te bedink. Om te wys dat die vleeslike dinge vir ons belangriker is as die geestelike. Ja, televisie, tydskrifte, koerante, dis alles dinge wat dit maklik maak om vleeslike dinge te dink en te doen. Maar wanneer ons sê ons is kinders van die Almagtige God, kom ons lewens begin wys ons verander. En dis die betekenis van vers 10 van ons geleese gedeelte. Maar as Christus in julle is, dan is die liggaam dood vanweë die sonde, maar die Gees is lewe vanweë die geregtigheid. Ja, in vers 14, almal wat deur die Gees van God gelei word, die is kinders van God. Ons is kinders van die Almagtige God, nuwe mense in Jesus Christus. Daarom kan ons ook die behoefte aan die slegte dinge wat ons vleeslike dinge laat bedink, verander in die goeie dinge wat wys dat ons gelei word deur die Gees van God. En dat ons gees saam met die Heilige Gees getuig, ons behoort aan Jesus Christus. Om te leef, sodat dit wat ons doen, God behaag, en dat dit kan strek tot opbou van die Koninkryk van God. Ons het in die begin vir mekaar gesê, ons reken ons as kinders van God nie waar nie. Ja, ons is. En ons kan daarvan getuig en ons kan daarvan met oorgawe lewe tot eer van God. Wees opgewonde oor die genade wat Jesus Christus vir ons gegee, ongeag ons omstandighede. Wees opgewonde dat ons uitverkore kinders van God is en sy genade kan groot maak. Amen. Ons almagtige drie-enige God, dankie Here, dat ons U liefde en U genade kon leer ken. Dat ons vandag na die kruis kan kyk en kan besef. Maar U het ons vrygekoop, daardie woorde, dit is volbring, het U uitgeroep om te sê, dit wat U moes kom doen het U gedoen, die volmaakte uitgevoer, sodat ons gered kon word.
dit wat u hier op aarde verneder het, het u oorwin in die kruis. En ons kan lewe. Lewe, omdat u ons so lief het. Mag ons so hier vandaan weggaan. Elke een, omdat ons u so lief het. En dat u woord in ons sal bly groei. Dat u elke dag ons bewus sal maak van die teenwoordigheid, daar waar ons alleen is, daar waar ons probleme ervaar, daar waar ons bekommerd is oor geliefdes wat in die hospitaal is. Ons wil die naam eer en groot maak dat Tannie Mariet Blignout se rugoperasie plaasgevind het en dit wat ons kon hoor, gaan het goed met haar. Maar ons bid vir oom Pieter en ons vra dat u vir hom ook die krag sal gee, want het is so onregverdig en so moeilik dat jy een geliefde by die deure van een hospitaal moet aflaai en wegry en jy wag om te hoor. Ons denk aan Gerard en Lucy, waar Gerard ook behandeling ontvang en waar Lucy om elke keer op by die hospitaal moet aflaai en kan nie eers by hom sit en sy hand vasthou nie. Maar dankie dat ons ook die geneesende krag in hom kan sien werk. Ons denk aan oom Ben Bossel, wat ook hier die afgelopen week een oogprosedure ondergaan het, maar dat hy so met hom was, dat enkele ure later hy hom toegelaat het, om by die huis te wees en het gaan goed, en dat ons met hom kon praat. Maar dankie vir die liefde en die genade, dat ons gemeente so soeke beleef na hy, so een hinkering het om in die huis by mekaar te kom. En daarom bid ons vandag ook daarvoor, dat u dit so sal beskik, dat ons spoedig weer in die huis by mekaar sal kom. En dat die kerkbanke vol sal wees van kinders van God, wat gelei word deur die Gees, omdat hulle vir u lief is. Omdat hulle met oorgawe u wil dien. Dat kerkgeboue sal oorloop van mense wat in hierdie inperkingstyd weer besef het, maar sonder u is ons verlore. Mag ons u genade so beleef. Ons bid dit in u naam alleen. Amen. Geliefdes in die Here Jesus Christus, kom ons kyk ook in die Psalm en Gesangeboek na Gesang 212, Gesang 212, en ons gaan vers 1, 2 en 3 saam lees. Die Here Jesus lewe, hy het die dood oorwin. Met krag is hy oorwinnaar, ons toekoms het begin. Hy gee ons hoop en vrede, ons kan weer voorwaarts gaan, want Jesus is ons Here, hy klaar ons weg gebaan. Die Here Jesus lewe, hy het hemel toe gevaar, hy heers daar as die koning, ons word deur hom bewaar. Laat ons met moed en ywer ons roeping hier volbring, want Jesus is ons koning, hy gee ons lewe sin. En die derde vers, die Here Jesus lewe, hy kom ons eendag haal, hy sal ons dan laat aansit by sy Messias maal. Kom, laat ons hom verheerlik, sy liefde nou besing, en saam met als wat lewe aan hom die hulde bring. Geliefdes in die Here Jesus Christus, wees gelei deur die Heilige Gees, en ontvang die seën van die Here, en ons gaan daarom bid, dat die Here ons sal seën elke een op sy weg waar ons ook al mag gaan. Ons bid dat die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God onze Vader en die gemeenskap met die Heilige Gees met ons elke een sal wees. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus, ons verlosser
en zaligmaker. Amen. Geliefdes in die Here Jesus Christus, baie seën, baie voorspoed vir die week wat voorlê en mag u 'n wonderlike dag van die Here beleef as sy kinders. Totsiens.